Wag die vryers. Wat met meer as een, pa? Voilà. Dis nou die ellende van Saterdag. Jy moet uitrus van die week se werk en dan kom die vryers wat kom sit te gesels. En hulle het niks te sê nie. Daarom nie almal die pa. Almal dieselfde. 'n Tooiengrige klomp. Hermans Cronje is al nie so nie. Hy kan goed werk en hy's glad nie dom nie. Hy kan lekker gesels. Ja, miskien. Maar ook nog nie 'n man wat behoort te staan en vry nie. Dit mors. Jy gaan nog loop. Pa sal sien. Dis tyd mors. Jy gaan nog opsit met hom vanaand. Hy sal nooit loop nie. Daai lorry sal nie werk nie. Jou pa is reg, Hermans. Natuurlik sal hy nie loop as ons net rond sit nie. En Maas het niks en sy pa het ook niks nie. En dis nou 'n kerel daai wat wil gaan staan vry. Natuurlik trou ook. Hy is glad mal. Ag, is hy werksaam, pa? Wat is werksaam as jy niks het om mee te werk nie, hè? Ek is ook werksaam. Maar waar is ek vandag? Ag nee, wat hy kom maar net so goed lui ook gewees het. Hy's arm en hy sal al my lewe arm bly. Van wie praat jy nou? Maar Maas Cronje, Sies tog hulle sê sy oupa se baas is ook so sleg. niks maak aan bossie. Nou ja, pa. As ek maar een van die miljonêers vat wat nou my vry. As ek ooit 'n miljonair na jou kom vry, al is hy nou ook 80 en so lelik soos 'n wasklip en jy vat hom nie, dan is jy so onnoosel soos 'n hoender.